Angel share. Cierra con tu yet. Cierra con tu yet. Aquí. Ik het niks om te sê nie. Dit is so lekker. Dit is regtig baie lekker. Jy proe die curry. Mooi, I think this die cinnamon wat jy gesê. Hy pisang. Soos die pisang. Yes, hy is lekker, ne? Proe soos vrijdag aand. Maar die vat nog bietjie klapper. Hierdie. Happy with it? Happy. Hierdie is so lekker. Happy? Happy? No, I say me. Yeah. I will not help. Probably. Oh. I will not help you. Dit is my pisang, die blad hier in die klapper. Yes, dit is ongelooflik lekker. Hy wil my lepel, he. Kom, ek vat die ander lepel. Ja, hier is lekker. Maar hy klapper in die blad jou maak om hoor. Het is die lekkerste vir so'n koue dag. Dit is hemels. Jy moes gesê, jy die bord gaan nou blink. Sjoe, dit is rarig. Dit is so lekker. Hoe is dit, my skat? Nou blink hy. Nou blink die bord. Lekker.